Awe en welkom terug by seisoen. Hoe doen 'n mens die ding? Welkom terug by season 2, episode 1 van Judas Wednesday. Ek hoop jy het hy reg gedoen nou. Ek hoop so, maar welkom terug julle almal, al hy mense wie subscribe het. Awe, julle weet wat om te doen. Maar anyway, kykie. Sasso Vlet het ons vir 4 episodes geëntertain met sy reality lyrics, my bro. Sasso Vlet het nie gedisappoint nie. En ek weet ek het dink 'n week terug het ek op 'n song react van Jodas. Het 'n ou vir my in die comments gesê is nie Jodassie, is Jodas. So ek doen dit maar nou reg. En dadelik het van ek het heeltyd gewonder, okay, op wie moet ek react en vir wie moet ek deel maak van die Wednesdays reaction ding wat ek begin het. En toe besef ek maar Jodas, my bro. Hè? Huh? Ek weet julle het daai music video gesien van hom, daai reaction wat ek gedoen het van Levels. En ek dink daai, my bro, hy het klaar vir my gesê, nee. Nee wat. Nee wat. Die is die nuwe ou in die nuwe season van Wednesdays. My ma se kinders. Awe, maar welkom terug by die Walton Paul Reaction Channel. Ek hoop almal is duime. En as jy nie is en jy hou van die video's of die content wat ek maak, subscribe, my bro. Subscribe net. Ek gaan even live op YouTube ook sometimes. Maar anyway, kyk jy maar se kinders, kom ons gaan in die move en ek het net enige random pick gevat van Jodas en ek het die song gepick. Hoekom? Maar kom ons luister, Hoekom is die track se naam Hoekom? Want dis die channel waar ons die ryme appreciate. Awe, here we go. Ooh. Just sauce. Mom, Danilo is making beats again. Dis hoekom sy beat het. Dis Dog. hoekom ek aan hom. Dis hoekom sy beat het. Dis hoekom ek aan hom. Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Ek sê myself, Jodas, you can do better than this. Gaan ek my target reach of gaan ek terribly miss? Hoekom moet die gewig op my skouers so heavily is? En hoekom moet my circumstances die enemy is? Nou kyk hier. Hoekom moet ek uit die hel gaan voor ek met Jesus wil sit? Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect? Hoekom moet ek eers deur hel gaan voor ek met Jesus incheck, of hy sê voor ek met Jesus moet chat of wil check of chat? Serious. Ja, my bro. Oh nee, wat maak ek? Het reach of gaan ek terribly miss? Hoekom moet die gewig op my skouers so heavily is? En hoekom moet my circumstances die enemy is? Nou kyk hier. Hoekom moet ek uit die hel gaan voor ek met Jesus wil sit? Maar Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect en die liewe respect? Want as ek respect terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil is ek. As ek respek terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil ek is. Ja, Jodas, my bro. Jodas, sorry. As ek net respek terugsoek, moet ek hoor hoe evil ek is. Wow. Terribly miss. Hoekom moet die gewig op my skouers so heavily is? En hoekom moet my circumstances die enemy is? Nou kyk hier. Hoekom moet ek uit die hel gaan voor ek met Jesus wil sit? Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect en die liewe respect? Hoekom moet ek altyd eers hoor toe gaan voor om net my peace te protect? Ja. Want as ek respect terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil is ek. Hoekom vergeet hulle van my goodness? Hulle het vir vrede gehet. Hoekom hier is? Tussen die stealers en non-believers, Jesus, hoekom moet ek hier is? Terwyl langs daai broer van my se naam 'n RIP is. Ons almal weet wanneer die spyt kom. Ja, dog. Ek weet elkeen van ons het al die vraag gevra. Maar Judas het dit neergepen en sy storie vertel. Ja. Ek gaan die link van die song gaan ek in die description sit, sodat jy dit op jou eie kan luister sonder dat ek stop. Maar kom ons gaan aan. Dan wil hulle nog sê wag tot jou tyd kom. Dan moet ek hoor hoe evil is ek. Hoekom vergeet hulle van my goodness? Hulle het vir vrede gehad. Hoekom moet ek hier is? Tussen die stealers en non-believers, Jesus, hoekom moet ek hier is? Terwyl langs daai broer van my se naam 'n RIP is. Ons almal weet wanneer die spyt kom. Dan wil hulle nog sê wag tot jou tyd kom. Hoekom moet ek wag tot my tyd kom? Wat as môre kom, dan is my tyd om. Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Dog. Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Jou gedagte is waardevol. Dis hoekom jy bied 'n lig loop met dit. Ek het nie meer krag vir dit. Jou gedagte is waardevol. Dis hoekom jy moet lig loop met dit. Ja, Judas, my bro. Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Jou gedagte is waardevol. Dis hoekom jy bied 'n lig loop met dit. Ek het nie meer krag vir dit nie en dis hoekom ek aan nou trip soos ek trip. Dis hoekom ek eers respek wys, maar dit soek ek terug. Fokke tage het amper gemaak dat ek hoor toe ek mis, dat ek hoor toe ek mis. Julle kan gerus loop en rus, julle wil eie gesig koop en dis. Listen to this, life is Ah, julle moet op gesig koop, hou op gesig koop die mense, my bro. Stop buying face. Hou op gesig koop om in te wil wees. Shout out Judas. Ek het nie meer krag vir dit nie en dis hoekom ek aan nou trip soos ek trip. Dis hoekom ek eers respek wys, maar dit soek ek terug. Fokke tage het amper gemaak dat ek hoor toe ek mis, dat ek hoor toe ek mis. Julle kan gerus loop en rus, julle wil eie gesig koop en dis. Listen to this, life is the only blessing en dis hoekom as ek bid soek ek niks en ek snik as ek bid. Wat niemand luister nie, dis hoekom gaan ek na my kus toe met dis. Dis hoekom ek maak en ek doen soos ek lus. As die altyd hoekoms, dis hoekom ek is soos ek is. Want onwel. En nou maak die hele ding ook sin, like hier staan in elk geval Judas own world. Dis sy eie wêreld, dis sy eie wêreld wat hy op elke track vir ons van vertel wat gaan in sy kop in. En hoekom is die so? Hoekom is daai so? Want hy sê hierso, ek sal vir jou respek gee, maar dan verwag ek dit terug. Dieselfde met my. Ek sal vir jou respek van die begin tot die einde, my bro. Maar dan verwag ek dieselfde terug van jou kant af ook. Ja, dat Judas, my bro. Judas, sorry. Ek het nog te vinnig gedruk. Joh. Die was nou 'n heerlike journey waardeur Judas my gevat het om te verstaan wat als in sy kop aangaan en wat als op sy hart is. Shout out Jodas, my bro. As jy die video kyk, shout out. Maar my ma se kinders, as jy die video geniet het, slaat die like button. En as jy nog nie subscribe het, maak so. Dis Walden Paul X. Duime. My ma se kinders.